This team, Eben, it's unbelievable. Following you guys, seeing what you're doing out there again tonight, Rassie. It's so lucky to be a Springbok fan. And of course, there's only one team that could have won this. And of course, there's three guys. Ox, where's Peter, won it twice before. But Malcolm. Absoluut welverdiend, Malcolm. Hy was seker my keuse ook geweest. Nie as dat ek veel weet wat daar vooraan gaan nie, maar Nelly vir my se konsekwentheid was net absoluut uitstaande week in en week uit. En ek dink wat nog meer hom so 'n welverdiende wenner maak, sy nederigheid van die veld af. Hy sê wat baie praat nie, hy is rustig, 'n goeie spanman ook. Ek bedoel, hy het vir jare natuurlik agter Bongie gespeel met die Bomsquad, een van die beginlede van die Bomsquad. So net 'n wonderlike mens en 'n goeie ambassadeur vir die spel. Ja, mens moet in sy onderhoud na die tyd dan sê hy sy hart het nou eintlik gehoop is Ox, want hy kon die eerste stut gewees het wat hy kry. En ek meen, hy kry speler van die jaar. Dit is Het wys net as jy by ouma groot geraak is soos ek, dan is goeie maniere. Laat jy so. Ons het sy ouma was mos al hier so in die Toxin Shop Losie en wat 'n ongelooflike mens, maar ja, welverdiend, John. Ja, baie welverdiend. En weer eens, jy het ja week in en week uit. Jy het, as hy groen trek oor sy kop trek, as hy absoluut demoon by die afbreekpunte. Verdediging, lynstaan is goed. En die een toets wat hy, ek dink dit was die toets in Durban wat hy nie so goed gegooi het nie. En hy het gesê, het was sy fout, hy het nie goed genoeg hard genoeg gewerk in die opbou na die toets nie, maar weer eens die karakter van 'n man wat Malcolm Marx het. Jy kan dit beskryf nie. En ek dink vir baie jong manne daar buite kan hulle iets leer. Jy weet, hy is op die hoogtepunt, maar nog steeds voet op die grond en hy hou aan hard werk. By die huis, maar in die kombuis, maak seker die